Goeienaand almal, ek is Doppies. Ek is nou besig met 'n nuwe reeks vir my YouTube kanaal en dit is stories reg uit die Namakoland uit deur baie spesiale mense in my lewe. Speel dit graag vir jou en ek hoop jy geniet dit saam met my. Maar dit gaan oor die nuwe sustertjie wat begine werk het by die ouetehuis. Sy was 'n leerling verpleegster gewees. Toe val sy nou daarin. Hulle het toe nou besluit maar hulle gaan vir haar die jobbie gee om nou die ou mense se tande skoon te maak. Saans dan gaan sy nou na die ou mense toe en dan help sy nou vir hulle om die valstande skoon te kry en so werk sy nou die ouetehuis deur. Maar toe na so 'n paar weke toe besluit sy die storie wat sy so een vir een die tande skoon maak, vat daarom te lank. Sy maak 'n ander plan. Sy vat 'n emmer. Sy maak alle tande bymekaar. En sy gaan kombuis toe, sy gaan maak hulle daar skoon. En toe sy nou alle tande mooi skoon gemaak het, toe besef sy maar sy het nou 'n hengse probleem, want sy weet nou nie wat botande by watter ondertande pas nie. Sy weet nou nie as sy hulle eers by mekaar gekry het, wie se is watter stel nie. En dit was 'n hengse besigheid geweest, want die mense moet in die môre as hulle wakker word, dan moet hulle nou hulle tande hê. En so het sy toe nou maar later gaan hulp vra by 'n ander verpleegster, en toe die ander verpleegster nou oor die skok gekom het van die besef van wat nou hier verkeerd geloop het, toe besluit hulle, hulle kan nou maar net die beste van 'n sleg saak maak. En hulle werk toe elke stel tande deur en gee vir elke stel tande 'n baas. So is hulle toe die volgende oggend werk sy toe nou die storie deur en sy gaan liewer die tande af. En daai dag sit daar pandemonium in die ouetehuis, want die een ou oom sê, hy kan nie verstaan wat aangaan nie. Sy tande is nou net soos twee. Soos twee uitgetrapte pantoffels. En die ander tannie sê weer, as sy haar mond, as sy haar mond toegemaak het, dan kan sy hom nie weer opkry. En dit was blykbaar so dat hulle nou almal sy klagtes moes aanhoor het. En soos julle nou weet, die ou mense praat mos met mekaar. Toe begin die gemoune gegroune oor tande. En dit het nie lank gevat nie toe die ou mense nou uitgefigure wat gebeur het, en dit was blykbaar maande wat dit gevat het om die mense se botande en ondertande nou by die regte persone uit te kry. En nou ja, dit was nogal 'n goeie storie geweest.